En ek weet een van die groot veranderingsmomente in jou lewe is jou dogter Maya wat gebore is. Wanneer was hoe oud is sy nou? Wag, jy moet net Maya se naam sê dan kom jy terug. Ek dink kom jy terug. Sy's 6 maand wonderwerk. Hoorie, en jy maak haar alleen groot, hè? Wat is die uitdaging? Is moeilik. Wat is die moeilikste vir jou daarvan? Dat ek so baie wêrelde by mekaar moet hou. En dat ek vir haar die voorbeeld wil wees en wat is moontlik. Maar dat so hard soos ek werk en sy sien my werksetiek, dat sy my hart sien in alles wat ek doen en dat sy al my fasette ervaar, dat ek 'n punt daarvan maak, al moet ek hoe vroeg opstaan, dat ek haar skool toe neem, dat ek haar kom haal, dat my besigheid, dat alles om haar gebeur en dat ek dit so struktureer. En dat, weet jy wat my aanmoediging? Ek dink aan al die ander duisende vroue wat hulle al reg gekry het. Waaroor het ek om te huil of waaroor het ek om te complain? Dit is nie nodig nie. Dit kan gedoen wees, dit is moontlik. Dit is nie maklik om al hierdie verskillende werke en jobs te doen nie en nog steeds daarvan te wees nie, maar dit is mos my verantwoordelikheid.